Suid-Afrikaners gaan in Mei na die stembus vir wat ontleeders reken die belangrikste verkiesing sedert 1994 is. Die rede hiervoor is eenvoudig. Na amper 'n dekade se wanbestuur deur oud-president Jacob Zuma se regering is die verwagting dat heelwat kiesers hulle rug op die ANC kan draai. Maar tog met president Cyril Ramaphosa aan die stuur van sake, is daar weer talle wat reken hy en die ANC verdien nog 'n kans. Ramaphosa het die afgelope naweek in Durban die party se verkiesingsveldtog bekendgestel. Ek was daar en hier is 'n paar hoogtepunte van wat hy gesê het. We have arrived at a moment of hope and renewal. The 2019 elections provide us with an opportunity to restore our democratic institutions. Ons sal meer vroumense, meer plattelandse mense en meer jong mense en de economie trek deur toegang tot digitale opleiding. We outline elements of a plan to accelerate land reform, making use of a range of complementary measures, including, where appropriate, expropriation of land without compensation. Our approach to land reform is guided by our Constitution and by the need to advance economic development, as well as economic agricultural production, as well as food security. We must also intensify the fight against corruption in government, yes, in the ANC, and across society. Tim du Plessis is ook terug van vakansie en hy sluit by my aan. Tim, wat was jou indrukke toe jy die toespraak gehoor het? Wel, ek meen in die eerste plek kom ons nou ook daar praat. So dit is daarom baie beter om na Cyril Ramaphosa te luister as na Jacob Zuma. Hy het nie lank syfers gelees nie en die wat hy gelees het kon hy almal mooi uitspreek. So dis 'n belangrike punt. Maar oorhoofs, en dit lyk vir my dit is die konsensus wat nou hierso teen laatmiddag begin groei. Was dit eintlik 'n baie sentristiese soort toespraak gewees. Hy het probeer beweeg na die sentrum, fokus probeer bring op goed wat saak maak, gesonde verstand, so wat, jy weet, vir 'n groot deel van die ANC bestaan, tot Jacob Zuma gekom het, was dit hulle riglyn gewees. Kom ons kyk, ons doen wat's verstandig, wat's reg, en so, en ek dink hy het daarmee 'n terugkeer daar probeer bewerkstellig. Tim, hy het gepraat oor korrupsie en hoe belangrik dit is om korrupsie binne die ANC en die regering uit te roei en staatsamptenare wat bekwaam moet wees, maar is dit werklik 'n party wat ernstig is oor die uitroei van korrupsie? Wel, nie terwyl sommige van die mense wat daar op die verhoog is en wat daar gedans is en so, wat geïmpliseer is in die staatskapingskommissie, is die Zondo-kommissie en so, jy weet, die twee goed skree so klein bietjie teen mekaar. Maar is duidelik dat die ANC reageer op wat hulle optel by die kiesers. Die kiesers is keelvol, en die woord wat ek eintlik wil gebruik begin met 'n G. Hulle is keelvol vir korrupsie. Hulle praat daaroor. Hulle is keelvol vir swak diens wat hulle in die staatsdiens kry, onbeskofte amptenare, elke Suid-Afrikaner, almal, ongeag of jy nou, jy weet, wit en bevoorreg is en arm en agtergeblewe is en so, kan 'n storie vertel van swak diens by een of ander punt in die openbare sektor, of dit nou waar het om munisipaliteit, provinsie of waar ook al is en so. So hulle het oor daai soort van goed gepraat, en dan is dit die groot ding van werksgeleenthede. Nou hy het 'n getal daar genoem, is nie 'n volronde getal nie. 297 of so getal, ek het nou vir 'n oomblik vergeet, het hy genoem. Nou dis baie riskant geweest om so iets te doen soos daai, want dis meetbaar. Hier is meetbaar, en hulle sê, Zuma het net so baie werkgeleenthede beloof, niks daarvan het gerealiseer nie, om die waarheid te sê, meer werkgeleenthede het verlore gegaan. Ek dink die belangrike punt hierso is dit is nie 'n staat se werk om werk te skep nie. Al hoe 'n staat werk kan skep, is om meer staatsamptenare aan te stel. Dis wat onder Zuma gebeur het. Tim, jy praat van Zuma. Kom ons loer gou na hoe hy ontvang is toe hy sy opwagting gemaak het by die stadion die naweek.
Tim, so duidelik 'n man wat nog baie ondersteuning geniet. Nie net in die party nie, veral in die provinsie en vir my dit amper gelyk asof hy dit as 'n magsvertoon gebruik het om te sê goed, julle is nou hier in my provinsie en my huis en as julle die verkiesing wil goed doen in die verkiesing gaan julle nog steeds met baie goed doen in hierdie provinsie. Ja, dit is so, jy weet, ek meen ek dink waarvoor die Ramaphosa mense gegaan het daar soos dat Ramaphosa nie uitgejou moet word. En hy is nie. Ek bedoel, hy is ook, hulle het mooi vir hom hande geklap en so aan ook, maar die grootste, ek bedoel, die skare het te kere gegaan toe Zuma instaan. Ek dink dis 'n bietjie georganiseer gewees daai. Ek meen, dit is sy tuisprovinsie. Hy het nog hulpbronne en steun tot sy beskikking. Dit is so 'n bietjie georganiseer, maar dit is so. Kyk, laat ons nie daaroor enige twyfel hê nie. As jy hom so sien dans soos ons hom nou gesien het. Baie van sy tradisionele ondersteuners sê daai ou is soos ons. Hy weet, hier kyk hoe lekker dans hy is hom so lekker ou. En die interessante ding is hy het geweldige regsprobleme. Die Sonderkommissie les 'n berg vir hom. Hy wys geen swempie daarvan nie. Maar hier kom hy nou en hy jy weet is op die verhoog en hy gaan aan die einde toe sny hy sommer saam met die top 6 leiers van die ANC die koek. Dis asof hy hulle uitdaag om te sê goed, maar wat gaan julle nou met my doen? Hier is ek nog op die verhoog. Julle moet vir my sê, julle wil my nie meer deel hê van die party. Ek dink hy sou nie dit som daar's ander provinsies onder andere Gauteng, Limpopo, ek weet nie van nog nie waar hy nie so jy weet so dapper sou wees nie. Dit sou moeiliker vir hom gewees het daar. Maar die ander interessante ding wat ook interessant rondom hierdie goed, terwyl hy nou daar sit en hy en Ramaphosa mekaar in lang omhelsings vashou en Ramaphosa hom bewierook en so, terwyl hy daar sit, is sy mense en van sy ondersteuners besig om ander partye in goed te stig, spesifiek die sogenaamde African Transformation Unit wat Jimmy Manyi nou begin oorneem, met allerlei aanleidings dat hulle gaan geld by die ATM van die Guptas gaan geld trek het en so. En Sondag in rapport was daar 'n storie gewees wat gesê het baie van die tradisionele Afrika kerke wat baie konservatief is. Hulle is soort van betrokke by daai ding en hulle ondersteun dit en dan word gesuggereer, weliswaar nie gesê nie, so ons kan nie dit stel as 'n feit nie dat Zuma daarbey betrokke is en hy soort van kyk goedkeurend terwyl hulle daai goed doen. Nou, hy kan nie onbepaald jou brood aan twee kante geboter hê nie. Hy kan nie hier kom groot meneer speel by die ANC-konferensie nie. Tussentyd is hy betrokke by ouens wat by partye stig wat steunbelle kan afrokkel. Tim, maar my indruk ook van Ramaphosa se toespraak, dit is gematig, dit is prakties, pragmaties. Dit was nie 'n populistiese boodskap nie, sy uitsprake oor die grondkwessie ensovoorts. Gaan dit aanklank vind by die kiesers? Ek bedoel, as ons nou kyk as Zuma dans op die verhoog, dis lekker, ons sien iemand soos ons en dan praat Ramaphosa en hy gebruik terme wat die kiesers dalk nie verstaan nie. Is hy hulle beste wapen in die aanloop tot die verkiesing? Wel, dit hang af, jy weet, ek meen, baie duidelik was Zuma nie hulle beste wapen gewees nie, want ek meen, hulle het geval populêre steun in die 2016 munisipale verkiesings tot 54. Hulle het geval van 'n hoë persentasie onder 'n bekkie in toe van na 2014 toe met 'n heel wat laer stem, heel wat persentasiepunte verloor. Maar Lourensa, hierso is die punt. Ek dink nie in die Zuma-era nie, ek dink nie in die Ramaphosa-era gaan 'n ou wat gaan stem die dag as hy daar in daai stembusie instap en hy met sy kruisie trek, gaan hy nie dink wat onthou ek van wat in die manifest staan, wat onthou ek van Ramaphosa. Gaan hoe mens voel op daai dag. Dit gaan jy voel, hoe jy voel op daai dag en wat se proses jy gebruik om jou besluit te neem vir wie jy gaan stem. Tim, ons hou dit dop.